Goeiedag lieve vrienden, dankie dat jy hierdie week saam met my nagedink het oor God. Oor Godse teenwoordigheid in ons leven en hoe God handeling optree in ons leven. In die Ou Testament lees ek dat die Ou Testamentiese gelowiges elke dag een gebed moes bid. Die gebed van Deuteronomium 6 vers 6. Luister Israel, die Heere is ons God. Hy is die enigste Heere. Daarom moet jy die Heere jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en met jou hele verstand. En lieve vrienden, as ek hierdie gebed hoor, dan hoor ek toch die eerste gebod. Ek is die Heere jou God wat jou verlos het. Daarom moet jy my alleen aanbid en dien. Deur die tyd heen praat die Heere op verskillende maniere en verskillende wyses met ons. Ek dink aan besonder aan die brandende bos. By die brandende bos het die Heere met Moses gepraat. En vir Moses was hierdie geleentheid, maar nie net 'n bos wat gebrand het nie, maar 'n geleentheid waarin hy die lewende God ontmoet het. Hierdie lewende God wat vir hom 'n werklikheid was. Moses het homself oopgestel vir hierdie ontmoeting. En deur die goddelike aanraking het hy 'n boodskapdraer van hoop geword aan 'n moedelose en 'n verslae en 'n uitgeputte geloofsgemeenskap. Vriende, daarom het ek en jy 'n boodskap van hoop om te verkondig. Al is ons in hierdie derde golf van die pandemie vasgevang. Petrus roep ons juis op om teen medegelowiges en die wêreld te getuig van die hoop wat ons leef. Die hoop en die antwoord op hierdie hoop kan 'n kospakkie wees. 'N bemoedigende en 'n vertroostende woord. Of net 'n teksboodskap van aan iemand. Of net om woordeloos saam met 'n gelowige te sit. Of om saam met mense te treur oor die verliese. Of saam met hulle te bid op uitkoms. Maar ek bid dat jy sal vashou aan die belydenis van die psalmdigter in Psalm 130. Ek stel my vertroue in die Here, want by die Here is troue liefde. Kom, ek bid saam met jou. Here, ons lewe is in U hand. U het vir ons 'n pragtige deel in hierdie lewe uitgemeet. U het vir ons die meetsnoere in die regte plek laat val. Daarom bely en glo ons. U hou ons lewe in U hand. Amen.